Hallo julle, dit is so lekker dag buite. Toe dog ek staan bietjie hier buite, so skuis vir al die bygeleide. Dit het so lekker gereën. So dit kan dalk een of ander tyd weer begin reën. Ag, ek het gedink ek gaan so 'n paar lives maak net om vir julle 'n bietjie te vertel van wie ek is en wat ek doen en hoekom ek kan begin het. Ja, ek is getroud met 2 volwasse kinders. Hulle bly nog by ons in die huis. Ek weet nie vir hoe lank nie, maar ek geniet dit vreeslik. En dan, julle ken my naam is Magda Ehlers. Ek is 'n gekwalifiseerde juffrou wat sulke paaie gemaak het in die onderwys. Ek het ook gehou pair vir 'n paar jaar oor see, genanny in Engeland ook. So ja, dit was vir my lekker ondervinding. Die ek kan brand het al in 2010 eintlik begin toe ek remedierende onderwys gegee het by 'n privaat skooltjie, waar ek kindertjies van graad RR tot graad 7 gehelp het individueel. En daarna het ek besluit in 2017 toe my kinders universiteit toe gaan en bietjie op hulle eie voete is, dat ek bietjie wil uitbrei. Ek wil my video's vlerke gee en om te help waar nodig. So die videokanaal het in 2017 begin. Nou ja, kom ek vertel vir julle gou-gou 'n bietjie waar kom die naam ek kan Pleasant Memories for Educators vandaan. Sjoe, dis 'n baie lang naam. Aanvanklik het ek gedink ek gaan die naam nie, ek kan hom nie so lank hou nie, maar toe ek hom nou klaar deel van my brand gemaak, so ek kan hom nie verander nie. So dit werk nou eintlik so lekker, die woord I can of ek kan. Wat doen ek? Ek maak gratis video's vir jong kinders in Afrikaans en Engels. Ek maak ook hulpmiddels. En volgende jaar wil ek regtig waar hard werk om die hulpmiddels uit te brei. Dit is al reeds gewees op 'n webtuiste, maar ek het dit verander terug na 'n ander webtuiste. So ek is besig om dit op te laai in die regte formaat vir julle. Dit is wie ek is. Ek werk alleen en ek hoop om die brand ek kan uit te kan brei en te kan 'n collab met ander creators. Dis ook vir my baie lekker om video's saam met mense te maak. So as julle wil 'n video saam maak, met liefde. Het sal baie lekker wees en dan gee ons daai video's vlerke. So ek moet mooi dink oor die volgende vraag. Wat wil ek agterlaat eendag met ek kan? Ek wil hê my video's moet help waar nodig. Ek wil hê my video's moet geluk bring in kinders se lewens, in juffrouens se harte en die lewe makliker maak vir mammas en juffrouens, tuiskole, oral waar daar opvoeders betrokke is. So dis die gevoel wat ek wil agterlaat met ek kan. Julle wonder seker hoe gaan ek te werk? Wel, my eerste stap is om aan 'n onderwerp te dink wat belangrik is vir kinders en opvoeders. So ek gaan doen baie navorsing. Ek kyk ook na die CAPS curriculum, so dis ook vir my belangrik. En dan kyk ek na goed wat daar behoefte in is vir ouers en opvoeders. Dan gaan sit ek by my PowerPoint en ek werk animasies uit, agtergronde uit. Ek werk ook my timeslots uit waar ek my voice-overs gaan insit. Dan trek ek dit in 'n videoprogram in en ek maak die videoprogram oop. Ek trek al die video's van die PowerPoint MP3 wat ek uitgevoer het, trek ek in en dan sit ek ekstra animasies by. Ek doen my voice-overs en ek voer dit dan uit en laai dit dan op my YouTube kanaal. So dis in kort hoe ek te werk gaan. En ek wil graag hê daai video's wat ek oplaai moet vlerke kry in die omrede dit anders is as ander kanale se video's. Ek sê altyd ek skiet geen kanaal af nie, maar ons kanaal is interaktief. Jou kind gaan nie net sit en passief 'n video kyk nie. Hy gaan regtig waar besig wees wanneer hy ons video's kyk. Ek sê ons, maar dis eintlik net ek. So geniet my video's, is lekker kleurvol, dis interaktief en die doel is om jou kind te help of jou in die klaskamer te help. Nou, hoe het ek begin? Ek ken die moederhart. Julle, ek weet wanneer 'n kind sukkel, dis nie lekker vir 'n mamma nie. My jongste het ook 'n bietjie gesukkel in die laerskool, so ek moes haar na 'n kleiner skooltjie, opsetskooltjie toe vat. Selfde kurrikulum, selfde kwaliteit onderrig en onthou, ons video's kan jy enige tyd gebruik. Jy kan dit vakansietye ook vir jou kinders aansit. Dit is vriendelik, kleurvol, so dit is nie net in die klaskamer nie. Ideaal vir vakansietyd as mamma en pappa bietjie wil rus of juffrou net 'n bietjie wil rus en haar voorbereiding wil doen met gebruik van ander tipe materiaal, want daar is
hordes materiaal, veral Engelse materiaal, wat mens met die klik van 'n knoppie kan gebruik. Maar Afrikaanse materiaal is 'n bietjie moeilik om in die hande te kry. So gebruik ons video's, maak gebruik daarvan. Jy kan dit inkorporeer in jou lesse. Jy hoef dit nie as 'n totale program te gebruik nie. Gebruik die kurrikulum wat jy moet gebruik in jou skool en vleg ons net daarbey in. Dis heerlik vir die kinders om ietsie anders te doen nou en dan. En boonop leer hulle ook. Dit is ook 'n ander manier van leer. Hulle leer meer met hulle sintuie. So ek probeer regtig vir elke video dat jou kind voel, hoor, spring en elke tipe persoonlikheid probeer ek inpas in 'n video. So geniet dit julle. Slaap ek in die nag? Soms dink ek idees uit in die nag. So ja, my idees kom in die nag en dis vir my baie lekker om opvolgvideo's te maak of 'n reeks video's te maak. En ja, ongelukkig het ek so 'n persoonlikheid dat ek gou verveeld raak, so dan raak ek besig met een reeks video's en begin met die volgende. Ja, so my reekse is nogal beskikbaar op die playlist, so julle kan dit gaan kyk. En ek is so stadig maar seker besig om al die reekse te voltooi. Ek gaan die leesprogram vir graad 1 gaan ek verander in 'n leesondersteuningsprogram sodat dit nie net vir graad 1 van toepassing is nie, maar dat dit vir die hele grondslagfase van toepassing is. So dit gaan julle baie help. Dan gaan ek meer video's daarby sit, meer resources, werkkaarte en goed daarby sit. En éventueel wil ek hê elke video van my moet werkkaarte by het sodat jy dit soos 'n hele les in jou klas kan aanbied. Maar dit vat tyd want ek werk op my eie, maar die formaat verander elke kort so dan moet ek dit weer verander, die werkkaarte weer verander na 'n sekere formaat toe, maar ons sal daar kom. Ek werk fleksiteit. Kry ek geld? Man, ek kry so 'n bietjie geld by YouTube nou en dan, dit hang af van my views. So daarom vra ek vir julle deel liewer die skakels in plaas van die afgelaaide video's. Dit help my weer om vir julle nuwe video's te maak. En dan kry ek so 'n bietjie ekstra geld van die werkkaarte, maar op hierdie stadium fokus ek net op die video's. Volgende jaar wil ek regtig fokus daarop om al my werkkaarte weer op 'n platform te kry. Ja, ek probeer om nie naweke te werk nie, maar soms is dit vir my moeilik want ek is maar 'n bietjie van 'n workaholic. Wanneer het jy my video's nodig? Sjoe. Ek dink, gaan kyk na die video lys op ons YouTube kanaal en dan gaan kyk jy watter video's is daar. Gaan kyk na jou kind se ouderdom, na jou kind se vlak van ontwikkeling en begin die video's al wys, soos byvoorbeeld die klanke video's kan jy al vir 'n 3-jarige kind wys. Dis lekker stories wat ek kan luister oor 'n klankie en ek kan daarmee assosieer. Die meer formele lees video's kan jy dalk vir jou ouer graad R kind of jou vroeë graad 1 kind wys. Dis so lekker, of as jou kind in graad 3 is en hy sukkel nog met lees, gaan wys vir hom die graad 1 of leesondersteuningswerkkaarte. So wanneer moet jy begin? Jy kan besluit volgens die vlak van jou kind en die ouderdom van jou kind, maar jou kind gaan dit geniet want dit is lekker kleurvol. En ja, hy gaan nie passief sit nie, ek beloof dit. My video's is te kry op YouTube, maar ek het intussen 'n bietjie uitgebrei op sosiale media. Ek het myself geleer om sosiale media bemarking te doen met klomp kursusse wat ek gedoen het. Ek sukkel nog 'n bietjie daarmee, maar ek probeer adverteer op TikTok, ek probeer adverteer op Facebook, op Instagram, en ek het onlangs ook 'n Pinterest ontdek. So ek het van my video's en videoskakels daar ook gesit, sodat mense dit daar ook kan vind, want ek vind hoe meer plekke mense raak sien, mense dink as jy 'n video opsit, dat dit by almal wat sal belangstel uitkom, maar dit doen nie. So ek vra vir julle, as julle 'n video van my sien, gee die skakel met al julle onderwysersvriendinne, nie om my noodwendig te help nie, maar om daai mense te help en vir die video's vlerke te gee, sodat dit by kinders kan uitkom wat dit regtig nodig het. Jy kan ons video's enige plek in die wêreld kyk, omdat dit op YouTube is. Daar's Afrikaanse video's en heelwat Engelse video's. Ek woon in Suid-Afrika, dit is so. Jy kan dit van enige plek af kry. Die Engelse video's sien ek is baie gewild in Filippyne. Kyk daarna, deel dit met die mense wat oorsee bly, met jou Afrikaanse vriende wat oorsee bly, wat dalk ook hulle kinders bietjie Afrikaans wil leer, want hulle wil vir oupa en ouma trots maak as hulle kom kuier, so dit help ook baie. Dis van waar ek werk van Suid-Afrika af. Dis ook hoekom ek op die sosiale platforms is en subscribe.
bietjie op ons kanaal sodat YouTube se algoritmes dit raak sien. Ek beloof julle dit help so baie dat dit by kindertjies uitkom enige plek in die wêreld wat dit net kan raak sien en wat dit help. Ek wil nooit beloftes maak nie. Maar ek het al gesien, die kinders wat ons video's kyk of die juffrouens wat die video's in die klaskamer wys, sê regtig die kinders vind dit verstaanbaar. Die juffrouens vind dit maklik om te gebruik. En ook, dit is, jy kan regtig jou kind met 'n geruste hart los vir die TV, vir die tablet, vir die slimfoon. En jou kind kan die video's kyk. En nadat hy die video's heeltemal klaar gekyk het, mense is so geneig om die video 'n entjie te kyk en te besluit, o nee, dit is vervelig. Maar ja, ek het die geneigtheid om die Bobbejaan agter die berg te gaan haal, maar daar's 'n doel daar agter, daar's 'n rede daar agter, want ek wil verduidelik wat die konsep is waaroor ek vir die kinders leer en hoekom ek dit vir hulle leer. En dan gaan dit van sien ons moet leer om te lees, begin dit by 'n klank, dit gaan oor na 'n woord en dan later na 'n sin en 'n paragraaf lees. So dit het 'n logiese volgorde. So kyk die video tot heel aan die einde totdat jy besluit, is dit die moeite werd of is dit nie die moeite werd nie. En ja, nee, soos ek aan die begin gesê het, ek wil nie beloftes maak dat dit 'n verskil in jou kind se lewe gaan maak nie, maar dit maak beslis 'n verskil in van die kinders wat dit nou al gesien het of daarop die afgekom het op die YouTube. So kyk dit en kyk of dit vir jou werk. Ek hoop regtig so, laat my weet. Julle wonder seker hoekom doen ek dit dan as dit nie lonend is nie. Wel, ek kry regtig waar satisfaksie daaruit om te help waar nodig. Dis hoekom ek die video's maak. Dis hoekom ek dit begin het om dit te doen, om te help waar nodig. So ja, dit is die eintlike rede waarom ek dit begin het en waarom ek aangaan daarmee. Ek staan op in die oggende en dan sien ek uit na my dag. Ek sien uit daarna om content te create vir julle, om vir jou kind te wys sodat jou kind beter kan leer en as jou kind 'n bietjie anders leer, dat dit op sy vlak vir hom verstaanbaar is. Want ons kan nie heeltyd aanpas. Hoe kan ek sê, ons moet aanpas by die kind moet nie aanpas by ons metodes nie. So ek probeer heeltyd ander maniere uitvind en uitdink en sien waar kan ek nog jou kind verder help. So ek hoop dit maak sin. Hoekom maak dit saak? Hoekom maak die video's vir my saak? Ek het nou al klaar vir julle verduidelik, maar ek sal graag 'n legacy wil agterlaat van my video's op YouTube, sodat jou kleinkinders dit oor 10 jaar nog steeds kan kyk en nog steeds die waarde en die konstante vloei van die video's kan hê en dit verstaan, dit vir hulle lekker is, al is dit 'n bietjie ouer video's, dat hulle dit nog steeds kan geniet. Ek probeer elke keer 'n bietjie verbeter. Ek het geleer dat mense op elke video 1% moet verbeter. Ek kry dit nie altyd reg nie. Dit is moeilik om elke keer kreatief te dink, wat ek wel is, maar probeer iets wat 'n passie is vir jou, laat dit vir jou lekker is in die oggend om op te staan en dit te doen, en dit is presies wat my video's vir my gee. Ek hoop dit gaan in die toekoms vir baie kinders nog baie beteken. Hoekom moet jy nou juist ons video's kyk? Ja, ek wil graag hê dit moet 'n legacy agterlaat. En hoekom moet jy ons video's kies bo ander opvoedkundige kanale se video's? Ek skiet niemand af nie, glad nie. Daar's baie video's daar buite. Maar ek wil net sê, ons video's is regtig waar interaktief, effektief, kleurvol. Ek probeer die heeltyd vernuwe. Gaan kyk dit net. Sit ons video's aan vir jou kind en kyk wat is jou kind se reaksie. Ons het tans meer as 21.300 subscribers op ons kanaal. Ons views is hou aan groei. So dit word gedeel, dit word gekyk in klaskamers. Geniet dit om saam met ons dit te kyk en geniet dit om saam met jou kind opgewonde te raak oor ons video's. Die rede hoekom jy ons video's bo ander moet kyk, dit is my 'n moeilike vraag om te beantwoord, maar die rede is dit is regtig effektief en word gebruik in baie klaskamers en baie tuiskole alreeds. Ek het nou al vir julle vertel van hoekom dit vir my lekker is om op te staan in die oggende om video's te create, maar ek hou ook daarvan om nuwe dinge te leer. Dit is my verskriklik lekker om kursusse aan te koop en te leer, al het dit nie iets te doen met animasie of content creation nie. Ek is ook dol oor fotografie, so ek het 'n verskeidenheid kameras en ek probeer altyd my eie content of agtergronde verfilm en dit gebruik, of ek sit al my video's en my kort video's wat ek self verfilm, sit ek op Pexels, PE
PIXELS, Pixels. En ek is daar nommer 14, so dit gee ook vir my passie en 'n lekkerte om bietjie iets anders te create, en dit gebruik ek dan ook baie keer in my video's. Dis net 'n motivering vir my om elke dag op te staan om vir julle kinders goed te create, en vir myself motiveer dit om dinge te maak wat nog nooit bestaan het nie. Dit gee satisfaksie. Waarvan hou ek die heel meeste van die YouTube proses? Ek dink ek hou die meeste van die animasie en die saamstel van die video's. Dis vir my die heel lekkerste. En om dit uit te dink, die onderwerpe uit te dink. Dis vir my ook baie lekker om nuwe mense te ontmoet wat vir my kontak en sê, hoor hierso, jou video het my kind so baie beteken en my kind het so baie gevorder. So dit beteken, dis ook vir my baie lekker daai deel, die satisfaksie wat jy daaruit kry. Dit wat ek die minste van hou, dink ek, is om die beskrywings in die video's te maak. Ja, dit vat vir my so baie tyd, en jy moet regtig waar, as jy op YouTube is, moet jy die regte titel uitdink, jy moet die regte beskrywing en die keywords en goed, en ek dink dit is vir my die ergste om dit te doen, maar verder, om die video te maak, is vir my ongelooflik lekker. Die slegste deel vir my, ek moet sê, is as ek sien my video's kry nie views nie, en ek het so hard daaraan gewerk, dan begin ek soveel vrae en wonder, is dit nie moeite werd, moet ek aangaan, help ek regtig? Maar na ruk, dan moet ek net die video 'n bietjie tyd gee om te groei, en dan sien ek tog dit help iewers, en dan besef ek moet net teruggaan en gaan kyk na my rede hoekom ek begin het. Al help ek net een kind iewers in die wêreld, is dit al klaar goed genoeg, maar dit is vir my baie frustrerend as ek nie views kry op 'n video nie. Ek verstaan, dis nie almal se cup of tea nie, ek moet dit ook besef, nie almal hou van 'n mens se styl hoe mens goed doen nie, dit moet ek ook besef, en ek moenie dit persoonlik opvat nie, maar ja, dit is vir my die frustrerendste as 'n video nie views kry nie, want sukses is vir my 'n snaakse ding, dit is 'n persoonlike ding. Ek dink elke ou wat ietsie gedoen het wat hulle gedroom het oor, het sukses behaal al klaar. 'n Mens kan nooit oordeel nie, mens kan nooit vir die ander ou sê hy is onsuksesvol omdat jy dit gedoen het en jy is nou suksesvol nie. So nee, ek dink nie sukses is vir my belangrik nie. Ek dink die sukses gaan vir my daaroor waar kan ek help? Sal ek dit weer doen soos wat ek het gedoen het? Ek dink ek het bietjie met die deur in die huis geval en net begin met YouTube. Ek het nie baie mooi gekyk na hoe om die kwaliteit te doen en so aan nie, waar ek nou 'n bietjie meer kennis het daarvan. Ja, ek het nog steeds baie foute. Partykeer wil my mikrofoon nie lekker werk nie, of kamera wil nie lekker werk nie, of wat ook al, of my woorde kom nie lekker uit nie. Veral my Engelse woorde, ek kry baie vlek daaroor, want ek is eintlik Afrikaans, so die Engelse aksent vra ek om verskoning oor, en ek sit partykeer 'n disclaimer daarin dat ek Afrikaans is, maar ek weet ek moenie, want as jy gaan kyk na ander native languages se video's, is dit 10 maal erger, as 'n mens so kan sê. So, maar dit help ook waar dit nodig is in hulle omgewing. Ja, sukses is vir my of jy ander kan help of nie. My grootste mislukking, ek weet nie, ek dink ek misluk elke dag. Ek dink ek is impulsief. Ek dink ek tree te vinnig op. So dit voel vir my partykeer ek misluk elke dag. Maar as mens kyk na jou suksesse, wat jy suksesse voel, waar jy ander kan help, dan meet dit daar 'n bietjie op. So mens moet nie te hard wees op jouself nie, maar 'n mens moet ook partykeer introspeksie doen op hoe kan jy verander as mens om dit wat jy doen te kan verbeter en met 'n lekkerder gemoed te kan doen wat jy doen, en vir jou mense wat naby is meer te kan beteken. So ja, mislukkings is daar, daagliks. Wat my YouTube mislukkings betref, is ek dink ja, ek het 'n bietjie vinnig begin. Ek het nie heeltemal te veel navorsing gedoen nie. So sal ek weer 'n YouTube kanaal begin? Sal ek iemand aanraai om een te begin? Beslis. As dit jou uit jou comfort zone uitbring, is dit soveel beter. Ek was so bang wat ander mense van my gaan dink. En ja, my familie dink ek is heeltemal mal soms met dit dat ek op YouTube sit. So ja, ek sê weer eens, moenie vrees wat mense gaan dink nie, want anders gaan jy nooit waag, jy gaan nooit jou drome
laat realiseer nie. So doen dit en al maak jy foute, dis fyn, jy leer uit jou foute uit. Die lewe is 'n leerskool. Hoe verduidelik ek vir mense wat ek doen? Dis partykeer baie moeilik, veral in 'n vreemde situasie. As ek vir iemand moet sê wat doen ek, want ek maak video's vir kindertjies. Dit is eintlik wat dit is. So 'n mens kan so minderwaardig voel oor dit wat jy doen en mense het regtig waar miskonsepsies oor wat is YouTube, wat is dit om 'n YouTuber te wees, hoe om dit aan te pak en veral ja, om in die opvoedkundige YouTube kanaal besigheid te wees en nogals Afrikaans is moeilik want mense dink is jy nou stupid om dit te kan doen, om dit te doen. Daar's mos baie ander beter dinge om te doen as dit en om vol te hou daarmee. So ek wil net sê dit beteken daarom hier en daar vir iemand iets en dit is hoekom ek begin het. So ek kan met trots eintlik sê ek is 'n content creator vir content op YouTube en op ander sosiale platforms. Dis eintlik wat dit is. So ek moet my minderwaardigheid in my sak steek en net besef iewers maak ek 'n verskil, maar dit is nie altyd maklik nie. So as jy wil begin met 'n YouTube kanaal, begin sommer vandag nog. Al maak jy foute, al is jou eerste video sommer crap. Dis okay. Jy gaan leer daaruit, leer by ander mense, kyk ander mense se content, leer by ander YouTubers, hoe moet jy maak met die beskrywing, dis wat ek gefouteer het aan die begin, maar moenie skaam wees daaroor nie, as jy 'n YouTube kanaal wil begin in enige niche, begin dit en wees trots op, want dit kan winsgewend raak as jy naderhand, ek weet die mense verkoop merch en allerhande goed, maar dit moet nie jou eerste motivering wees om 'n YouTuber te word nie, dit moet wees om te help, veral as jy nie opvoedkunde vir kinders is. Geniet dit, as jy wil begin. Wat is die beste advies wat ek geleer het deur die proses van YouTuber wees? Ek dink die grootste brokkie inligting wat ek gekry het is, moenie bang wees nie, moenie vrees vir wat ander mense van jou gaan dink nie, want dan gaan jy dit nooit doen nie. So ek dink dit moes ek oorkom voordat ek begin het en voordat ek meer video's begin maak het. Ja, ek raak soms moedeloos, ek wil soms moed opgee, maar ek dink die vreesding is my grootste advies wat ek moes oorkom. Wat het jy nodig om 'n YouTube kanaal te begin? Eintlik min. Jy het eintlik net jou foon nodig as jy net blogger wil wees. As jy 'n animasie YouTuber wil wees, het jy 'n rekenaar nodig met sagteware, jy het PowerPoint nodig, jy het 'n videoprogram nodig, jy het dalk 'n goeie kamera nodig, maar jou foon is net so goed om mee te begin en jy het definitief guts nodig en tyd. So dit is van die belangrikste dinge wat jy nodig het as jy wil begin om 'n YouTube kanaal te begin, maar go for it. Nog iets wat jy beslis nodig het wanneer jy YouTuber is idees. So doen baie navorsing. Kyk, wat 'n niche wil jy ingaan? Ek sê in die opvoedkundige niche, gaan kyk waar staan leemtes en maak dan volgens daai leemtes of dit wat trend, help ook nogal, gaan kyk by Google Trends en maak daar volgens jou video's. So dis baie belangrik om navorsing te doen en om idees te hê vir jou content wat jy wil maak. Wie is die ideale kliënt vir ons kanaal? Met ander woorde, in die sosiale media wêreld noem hulle die avatar. Dis juffrouens, definitief, juffrouens in die grondslagfase, en dan ook mammas en tuiskolers. Veral mammas met jong kinders. Ons video's is gemik op spesifiek jong kinders, van die ouderdom sê net maar, ek skat van so 3 jaar af, daar is 'n paar videoetjies vir hulle wat hulle ook al sal kan belangstel, en dan veral vir die grondslagfase. Veral graad 1 en vir die kindertjies wat dalk sukkel in graad 2 en 3, ideaal vir hulle. Daar is ook 'n paar video's vir ouer kinders, maar tans nog nie baie nie. Maar dit is ons ideale persone vir wie ons video's opmik. So as jou kinders bietjie ouer is, dink ek nie jy gaan regtig belangstel nie. Ek is eerlik daaroor, dit is belangrik om vir mense te sê, wie is jou ideale kliënt? Is YouTube finansiëel die moeite werd? Nee, nie in Suid-Afrika op hierdie stadium vir opvoedkundige materiaal nie.
Miskien is jy gelukkig, miskien is dit vir jou winsgewend, maar dit is jy kan definitief nie daaruit 'n lewe maak net deur jou monetization, met ander woorde jou advertensies daarop nie. So is dit 'n oneerlike werk? Nee, dit is glad nie. Jy moet ook taks betaal daarop. So dis glad nie 'n oneerlike werk nie. Dis wel 'n flexible werk wat baie lekker is. Wie is my idols op YouTube? Sure. Ek het so baie eintlik, want ek kyk so baie YouTube video's om te sien is ek op die regte pad met die algoritmes en so, en ek hou nogal deesdae daarvan om na die algoritmes te kyk. Partykeer lyk ek bietjie sleg. So, dan probeer ek dit maar net bietjie weer verbeter. Maar ek hou van enige YouTuber wat raad gee, wat konstruktiewe raad gee. Ek is ook dol daaroor om na ander Afrikaanse opvoedkundige kanale te kyk. Daar is so baie om te noem, maar ek is mal oor julle. Julle is so kreatief en ek leer so baie by julle. En dink ek partykeer, sjoe, hoe daai een dit reg gekry om so 'n oulike video te maak, en so ek haal my hoed af vir julle dat julle uithou en volhou en 'n kop hou daarmee, want partykeer gaan mense gedagtes nogal holder se bolder. So ja, dis my idols, die Afrikaanse YouTubers, opvoedkundige YouTubers, definitief. Wie het my die meeste ondersteun tot hiertoe? Ek dink ek moet sê my vriendinne. Hulle het my baie gehelp, veral die wat verstaan hoekom ek dit doen. Ja, dis moeilik om partykeer aan iemand te probeer verduidelik wat nie in die opvoedkundige stelsel is, hoekom jy nou doen wat jy wil doen nie, want dit is besig om so te verander. Mense is besig om meer digitaal dinge te doen en te kyk, maar ek glo nog steeds, en julle sal dit sien in al my video's, dat 'n kind moet begin by sy lyfie, hy moet leer vanuit sy lyfie uit, en daarom is geen van my video's passief nie. Ja, ek dink my familie ondersteun my ook al hoe meer daarin, want hulle sien ek gaan nie ophou nie. Ek gaan volhou, gaan deurdruk, want ek wil graag help waar nodig. Die algemeenste vraag wat ek kry is nie eintlik 'n vraag nie, dit is as ek Engelse video's maak, is dat ek my klanke verkeerd uitspreek of my woorde verkeerd uitspreek. En ek dink dit kom veral van oorseese mense af. Vra groot om verskoning daarvoor. Ek probeer altyd om duidelik te praat, maar Afrikaans is my moedertaal en ek wil nie die geleentheid laat verlore gaan om Engelse kindertjies te help waar nodig, veral in ander lande wat dalk ons aksent 'n bietjie meer duidelik vind as hulle eie mense se Engelse aksent nie. So dis die rede hoekom ek die Engelse video's maak. So ek hoop dit is eintlik nie 'n vraag wat ek kry nie. Ek dink dit is meer 'n comment wat ek kry meestal. Wil ek partymal iemand stop in die straat en vir hulle vertel van my video's? Ja, baie kere. Maar meestal is ek te skaam of embarrassed. Ek het iemand by my familie, en ja, mense wil nie net mense voorkeer en vir hulle sê, hoorie, ek sien jy het jong kindertjies, kyk asseblief my video's nie, tensy ek sê net maar iewers is wat daar nou regtig 'n geleentheid is, as mens by 'n vriendin se partytjie of wat ook al nie sien hulle klein kindertjies, sal mens sal praat oor dit wat jy doen en dan die gesprek so lei. En 'n ander vraag wat mense ook kry gereeld is, as jou kinders YouTubers wil word, sal jy hulle toelaat om dit te doen? Ja, natuurlik. Ek dink die hele wêreld gaan so verander en digitaal word, dat mens meer aanlyn gaan werk. En YouTube is regtig waar ek sien die gamers doen baie goed, entertainment industrie doen verskriklik goed. My niche is net 'n bietjie complicated, ekskuus vir die Engelse woorde. Soms kan ek Engels praat. Ja, dit is, ek het 'n moeilike niche, omdat ek ook die Afrikaanse en die Engelse video's op dieselfde kanaal het. As ek jou kan aanraai, en jy het 'n dubbeltalige kanaal, split hom van die begin af, en sit jou Engelse video's op een, en jou Afrikaanse video's op 'n ander kanaal, dit help ook baie, maar ek het dit nou van die begin af so ek wil nou nie my views en so aan die mekaar maak, my algoritmes nie, so ek hou dit nou maar so vir ons bilingual Suid-Afrikaners. Het ek ooit in my wildste drome gedink ek gaan 'n YouTuber word? Nee. Ek het ook eintlik nie gedink ek gaan 'n juffrou word nie, maar ek het. Toe ek klein was, wou ek eintlik 'n wildbewaarder geword het, want ek is baie lief vir diere. Ja, het loop nou seentjie verby, so hy gaan dalk nou kyk wat maak hierdie tannie. Dalk vir hom vra of hy al my video's gesien het. In elk geval nie, ek sal nie.
Ja, so ek het 'n juffrou geword want ek kom uit 'n familie van wat Kreool uit van onderwysertjies. Ek is regtig waar daarin gebore. As ek nou weer sou kon oorswat, sou ek definitief iets heeltemal anders in die digitale bedryf gaan studeer het en dalk videoproduksie of so iets, maar ja, mense is nooit te oud om te leer nie, né? Die mees inspirerendste boek wat ek onlangs gelees het, is 'n baie kort boek, The Boy, The Mole, The Fox and the Horse. Soveel waarhede in. Gaan lees dit gerus. Ek het nou die outeur van die boek se naam vergeet. Ek sal 'n bietjie in die skakel hier onder vir julle sit. Dit is 'n vreeslike oulike boek en dan hou ek baie van audioboeke. Ek sit my oorfone af, sluit my so 'n bietjie af van die wêreld en dan luister ek audioboeke. Ek is 'n royal fan, so ek lees die royal biografie, wat noem jy dit? Ek is nie seker nie. En dan hou ek baie van YouTube, inligting oor YouTube, hoe om 'n kanaal te run en so aan. Ek geniet vreeslik baie van daai tipe boeke, so ek luister dit ook audioboeke. Ja, en gewone bemarkingsboeke is ook vir my lekker. 'n Vraag wat ek ook baie kry is, hoekom is my produkte aanlyn, my hulpmiddels so duur? Veral die leesprogram of die leesondersteuningsprogram. Wel, dit vat jare om so 'n program uit te werk en dit is meer as 40 video's. As ek vir julle 'n tydsgeleef kan gee hoe lank dit vat om een video te maak, dit is eintlik onmoontlik. Dit hang af van die hoeveelheid navorsing wat jy moet doen, maar minimum 3 dae tot 'n week vir 'n kort video. So dit vat ongelooflik baie tyd en dan nog om die produkte vanuit die video te ontwikkel, vat regtig baie tyd. So dit is die rede hoekom van die produkte 'n bietjie aan die duurkant is, maar ek probeer dit regtig so goedkoop as moontlik maak. En dan nog die platform waarop mens dit sit, vat ook hulle kat. So mens moet dit ook in gedagte hou. So mens kry nie al daai geld nie, julle. Dit is hoekom dit 'n bietjie duurder is partykeer as ek mens sou wou dit prys. Wat doen ek as ek wil opgee? Jogg, dis moeilik. Ek dink ek vat 'n paar dae af van YouTube. Ek dink ek sluit myself heeltemal af van sosiale media. Alhoewel ek baie van my goed schedule, so daar gaan aktiwiteit aan op my Facebookblad en op my YouTube, maar ek is nie teenwoordig op my foon nie. So ek dink dit is waar ek weer my batterye herlaai en dan spandeer ek tyd met my geliefdes, met my troeteldiere. Ek is mal oor my hond en ek hou van die natuur. So ek gaan stappe en ek gaan sit net daar en dink 'n bietjie en brainstorm 'n bietjie. So dis vir my die lekkerste om net weer myself te vind en te motiveer. En partykeer vat dit bietjie langer as ander kere. So verskoon my as ek nie dadelik op 'n komment of iets antwoord nie. Dan is ek so bietjie in daai gedeelte van my wat ek myself moet motiveer. Ek dink die mense wat ek die meeste bewonder in my industrie is die mense wat uithou en aanhou met hulle YouTube kanale of met hulle opvoedkundige goed. Ek is mal oor Bibi die By, ek is mal oor Tippie, ek is mal oor Sprookieland. Ek is mal oor Creative Kids, want dit is creators wat dalk in Grendeltyd begin het, maar hulle content hou net aan en aan en aan, al is dit nie net video's nie, boekies en hulpmiddels wat soveel mense help, en dis my so lekker om saam met sulke mense te werk en saam met hulle video's te maak, of net met hulle te gesels en te hoor, wat doen hulle as hulle moedeloos raak, wat doen hulle as hulle idees opraak. So ek het vreeslik baie respek vir ander creators. Wat doen ek as ek nie werk nie, as ek nie video's maak nie? Wel, ek spandeer tyd saam met my gesin. Ek is lief daarvoor om saam met my gesin tyd te spandeer. Ek is lief daarvoor om bietjie op my eie tyd te spandeer, Netflix en chill, soos hulle sê. Ek geniet dit om te lees. Ek hou meer van ware verhale. Ek is nie so lief vir soetsappige stories nie. En ek geniet dit om net bietjie in die natuur te sit en 'n glas wyn te sit en oor die see te kyk partykeer as ons daar is. Geniet dit om met my troeteldier, met my hond te speel, Ellie, love it. So ja, as ek nie werk nie, dan is ek maar rustig en spandeer meestal dan tyd met saam my geliefdes. Wat sou ek gedoen het as ek nie 'n YouTube opvoedkundige YouTuber was nie? Ek dink ek sou baie graag 'n travel blogger wou gewees het.
is dol oor travel. Dit gebeur nie so baie soos wat ek graag wil nie. Ek love dit om ander kulture te ontdek en ander mense se gewoontes te sien hoe hulle dinge doen. En so ja, dis vir my baie lekker. Ek dink ek sou graag baie, dis 'n vlieg, ekskuus. Ek dink ek sou baie graag vir Natu Wild kameravrou wou gewees het. Dit sou vir my baie lekker gewees het. Maar ja, mens mag droom, né? Wat wou my ouers gehad het, moes ek doen toe ek jonk was. My pa wou baie graag gehad dat ek met tennis speel, want hy het tennis afgerig by die skool. Hy was by die skool waar ek op hoërskool was, dit was nie so baie lekker nie, maar nou waardeer ek sy strengheid. Ja, en beide my ouers leef nog, en beide my skoonouers leef nog, en glo dit as julle wil, my pa en my skoonpa was albei skoolhoofde, en my ma en my skoonma was albei juffrouens, en ja, so gaan dit aan, maar hulle wou baie graag gehad dat ek moet 'n juffrou word, en ek het 'n juffrou geword, en ek nie eintlik spyt daaroor nie, want ek sou nie kon gedoen het wat ek vandag doen nie, maar ja, soos ek sê, Natu Wild, ek wens ek kon dit doen. Hoe kan jy my kontak? Jy kan my WhatsApp, kan my e-pos. Al my gegevens is op die YouTube blad of op ons Facebook blad. As jy self 'n creator is, sal dit baie lekker wees vir my om saam met jou 'n video te maak. Dit sal vir my baie lekker wees. So, kontak my gerus. Ek sien my battery is bietjie low, so ek gaan dalk nou gaan net vinnig met 'n breek vat. Maar ek het gedink ek maak die video vir julle aan een en gee hom vir julle soos 'n live, net soos wat dit is. Wat is my mees embarrassing moment op my kanaal? Ek dink toe ek een keer 'n video gemaak het waar daar 'n koei in die video was, en ek het die koei die hele tyd 'n hom genoem, dwars deur die video, en toe het iemand my dit gelukkig uitgewys, en ek het die video vinnig verander, maar toe dink ek, dis soos wat mens, dis jou spreektaal, jy noem 'n dier 'n hom, jy weet, so mens moet baie mooi dink, maar partykeer is dit ook maar, ja, foute wat 'n mens maar maak, omdat dit regtig waar jou spreektaal is, en hoe jy praat, vir soos verskillende dialekte, of hoe jy grootgemaak is, dis soos Engelse aksente, wat heeltemal verskillend is, selfs in Suid-Afrika. So ja, koei is nie 'n hom nie. Het mense gedink ek gaan dit nie kan doen, die YouTube ding nie, of volhou daarmee nie? Ja. Ek is eerlik, ek dink so, ek dink mense, dink nie 'n mens gaan volhou daarmee nie, hulle dink jy gaan opgee daarmee, en veral, ag ja, as mens deur moeilike tye gaan, so, ja, in ons huis is daar seker mense, gaan nou nie hardop sê nie, maar ja, soms is daar mense wat so twyfel, maar hulle begin naderhand in jou te glo. Wie was my eerste customer, of my eerste subscriber? Ek dink, my vriendin Rochelle. Ek dink sy was my eerste subscriber, en ek dink toe het ek my familie tipe van gedwing om te subscribe my kanaal, en naderhand het dit maar net generies beginne beter raak, so ja, ek kan nie spesifiek sê nie, maar ek dink dit was Rochelle. Wat is die een ding wat ek op 'n dag sal doen, al word ek nie daarvoor betaal nie, werksgewys, na YouTube gewys? Ek dink om ietsie nuuts te leer, of 'n video te kyk wat handel oor hoe kan ek my video's verbeter, of watse descriptions kan ek bysit om dit te verbeter. Ja, en dit is die een ding, dink ek, wat ek daagliks doen, behalwe as ek nou so 'n bietjie afvat. Wat is die mees onverwagste ding wat met my gebeur het, terwyl ek besig was met YouTube? Ek dink die hoeveelheid subscribers, ek het nooit in my lewe gedink ek gaan so baie subscribers hê nie. So, ja, ek dink dit was my 'n verrassing, en ek is so dankbaar, ek kan help waar nodig, en uitreik, en mense ontmoet, wat in dieselfde veld is as ek. Watter tipe persoon moet 'n opvoedkundige Afrikaanse YouTube kanaal maak? Wel, juffrouens, julle is uitstekende kandidaate, julle sal perfek wees, selfs as iemand julle net in die klaskamer afneem. Ek weet, die kinders mag nie altyd op die video's wees nie, so, maar iemand kan jou afneem as jy kans sien daarvoor. Dit sal fantasties wees, so jy moet kennis hê van opvoeding, ek dink dit is belangrik, ek dink nie jy kan net opvoedkundige video's maak, net geen kennis of passie daarvoor het nie, al is jy nie 'n juffrou nie, en ek ken baie YouTubers wat nie juffrouens is nie, maar wat 'n passie het vir kinders en vir opvoeding, en dis perfek vir jou om dan 'n opvoedkundige YouTube kanaal te begin.
wie moet nie 'n YouTube kanaal begin nie? As jy nie daarvan hou om op een plek te sit nie en te konsentreer nie en aanlyn te werk nie, dan is dit nie vir jou nie. As jy daarvan hou om in die oggende uit te gaan, tensy jy vir iemand anders werk en 'n YouTube kanaal daar maak, maar as jy 'n huisien is en jy hou daarvan om by die huis te wees, of 'n juffrou is en jy in 'n klaskamer is, of 'n mamma en by die huis tuiskool gee, dan is dit ideaal vir jou. Maar as jy daarvan hou om rond te beweeg, tensy jy nou 'n ander tipe niche het, gaan die opvoedkundige kanaal nie vir jou werk nie. Iets wat ek probeer het, wat nie vir my gewerk het nie, en ek weet dit werk vir ander mense, is ek het 'n webtuiste begin. Ek het hom self ontwerp, baie lank gevat, en ek het 'n e-commerce begin vir my produkte, opvoedkundige produkte. Ek het selfs fisiese produkte ook daarop probeer verkoop, maar ek is net nie so op dit nie. En ek dink ook mense, dis vreemd, dis 'n vreemde platform vir hulle. So mense hou meer van bekende platforms. So ek het hom toegemaak want dit kos my geld. So ek het hom toegemaak en ek gaan nou weer na my bekende platform toe, wat my nou weer 'n rukkie gaan vat om al die hulpmiddels daarop te sit. Maar om my eie webtuiste te hê, het nie vir my gewerk nie. Ek weet nie of ek vir ewige YouTuber sal bly nie. Ek weet nie wat die toekoms inhou nie, maar vir nou definitief gaan ek daarby hou. Die platform verander ook baie, veral vir opvoedkundige kanale. Die Koppa-wet het dit baie verander. Ja, dit is soms moeilik en die algoritmes en goed verander ook gedurig. Mense moet byvoorbeeld tax betaal vir mense wat video's kyk in Amerika, so. Ja, daar's baie goed wat heeltyd verander. Die thumbnails, niks vorm het nou verander, so ek het rampies om my thumbnails en nou die hoekies het nou rondings. So, en om dit nou te gaan verander is jare se werk. Ja, dit verander gedurig en mense raak moedeloos, jy raak gefrustreerd met die veranderinge. Of YouTube ook nog vir altyd daar gaan wees, weet ek nie. Ek glo so, ek dink dit is besig om net te groei, maar dit is 'n mark wat nooit versadig sal raak nie. Jy is uniek en jy sal, al is jy miljoene van dieselfde niche, gaan jy nog steeds 'n sukses behaal. As ek nie hoef te gedink het aan hoeveel ek spandeer op sagte ware nie, dink ek sal ek al my geld op sagte ware uitgegee het, kreatiewe sagte ware, en op hulp soos Grammarly, en daar's soveel sagte ware wat mense kan gebruik wat jou lewe soveel makliker maak, of om 3D animasies aan te koop. Ek dink ek sal so baie van dit koop, want dit maak dit net soveel interessanter. Maar vir nou hou ek maar by wat ek het. Waar kry ek my eie inspirasie vandaan? Ek kyk graag baie animasiefilms. Ek kyk graag ander video's, opvoedkundige animasie video's. En ek kyk ook lives, want ek het besef, ek is baie bang om myself op kamera te wys, maar ek besef ek moet dit al hoe meer doen. Sit maar net so 'n filtertjie oor, dan lyk dit beter. En mense wil weet wie die persoon agter die produk is. Jy gaan ook nie by iemand wil koop of video's wil kyk as jy nie die persoon ken of vertrou nie. So ja, ek dink 'n mens leer maar met tyd. As ek dink aan my kinderjare wat my nou help vir dit wat ek doen, dink ek ek was maar bietjie, ek dink nie ek het voorgekom as 'n skaam kind nie, maar ek was baie skaam en selfbewus vir myself. Veral op hoërskool, ek was regtig baie selfbewus vir myself. Ek dink om dit te oorkom, daai vrees van wat sal die ander mense dink van my, het my seker gehelp om te doen wat ek nou doen. En om al hoe meer myself bietjie bloot te stel, want dit is maar 'n ding, jy stel jouself bloot, jy stel die mense om jou bloot, so dis hoekom ek nie te veel persoonlike goed deel nie. Ek hou dit by die werk, ek hou dit by dit wat ek doen, en ek ontwikkel van daar af. Dink ek dit wat ek op skool geleer het, help my, is al goed wat ek dink glad nie die moeite werd was nie, natuurlik. Ek dink daar's baie tyd wat mens mors op skool. Dis hoekom die tuiskole so 'n groot voordeel het, want hulle kan presies 'n kurrikulum uitwerk wat vir hulle handgepas is. Maar 'n skool het ek dit nogtans heeltemal waardeloos gevind, glad nie. Die sosiale vaardighede, die manier jou brein ontwikkel, deur net al is dit onbenullige vakke wat jy moet doen, is uiters belangrik. En ja, die manier hoe jy in 'n situasie geplaas word wat jy nie regtig weet hoe om dit hanteer nie, maar op die eind kom jy daardeur, is dit so belangrik om in 'n stelsel te wees wat nie altyd vir jou perfek is nie. Nou ja, ek gaan afsluit.
nou net 'n takkie agter my afgeval, so ek het bietjie geskrik. Mens mag nooit sê nooit nie. Maar vir nou gaan ek aanhou met my YouTube kanaal. Ek weet nie vir hoe lank nog nie, ek kan nie sê nie. En ek wil vir julle dankie sê en ek wil vir julle dankie sê vir julle ondersteuning en bemoediging as ek so 'n bietjie down is, vir al die mense wat ek ken en selfs net die mense op my kanaal. Baie dankie julle vir julle ondersteuning, selfs met my Engelse aksent wat so nou en dan bietjie krom en skeef uitkom. En dan gaan ek kyk volgende, ek wil vir julle graag 'n opvolgvideo maak van die proses hoe ek te werk gaan om 'n video te maak van begin tot einde. Sal julle daarvan hou as ek so 'n video maak vir julle, ook 'n live van waar ek begin, waar my idees begin en waar ek ophou tot die video op sy einde is. Nou dan sê ek vir julle 'n lekker dag en ek hoop julle het so 'n bietjie geleer van wie ek is en wat ek doen en ek moedig julle aan om ook 'n bietjie uit julle comfort zone uit te kom en te doen wat jy regtig wil, jou vrese op sy te skuif en net te wees en te gee. Lekker dag julle, bye.